Sondag die 23ste Maart is die derde Sondag in Lydenstyd. En soos ek gesê het aan die begin van Lydenstyd, ons gaan in hierdie paar weke kuier besoek af lê in die evangelies. Ons gaan lees wat Jesus gedoen het en wat hy gesê het, en ons gaan dink oor die effek wat dit op mense gehad het en wat dit tot vandag toe nog steeds op mense het. Nou Lukas se evangelie is by uitstek die evangelie van die insluiting van randfigure en die evangelie van genesing of herstel. Of dit nou die fisiese genesing van 'n persoon is of die herstel van 'n posisie of die herstel van waardigheid in die samelewing. Lukas is by uitstek die evangelie van genesing en herstel. Hierdie Sondag lees ons in Lukas 7 oor die genesing of die opwekking van die weduwee van Nain se seun. Hierdie vrou, sy enigste seun gaan dood, sy is klaar weerloos, klaar blootgestel in die samelewing. Haar kind sterf en Jesus loop verby hulle en hy word baie diep geroer. Hy word baie diep geraak. Die genesing van hierdie seun is nie vir hom 'n transaksionele ding nie. Dis nie iets wat hy op armlengte doen en dan wegstap nie. Die Griekse woord wat vir innig jammer gebruik word hier is die woord splagnitzomai, wat beteken jou binneste skeur uitmekaar uit. Dis nogal 'n grafiese beskrywing, dis nogal ontstellend in 'n sekere opsig. Dit is wat empatie is. Jesus bewys 'n diep soort meegevoel. Hy voel haar pyn in daai situasie en dan genees hy haar seun. Sondag praat ons oor empatie, oor die feit dat God ons gemaak het soos wat Jesus was, met die vermoë om empatie te beleef en te betoon aan mekaar. In ons tyd is dit 'n belangrike onderwerp. Dit sal lekker wees om jou Sondag in die erediens te sien, 9 uur Sondagoggend, anders aanlyn.